Ek hoor nou die dag 'n sê ding wat hulle in 'n ander kultuur gebruik. Dis dat jy twee keer sterf. Die een keer wat jy fisies sterf en begrawe word. En die tweede keer wanneer jou storie die laaste keer vertel word. Ek sit so en dink, weet, daar gaan 'n dag kom wanneer ons die laaste rekkie moet begrawe word. Die term rekkie word nie eintlik meer gebruik. Vandag is dit Special Forces. Die manne wat die Bosoorlog as rekkies deelgeneem het en bereid was om die hoogste offer te betaal, word ouer. Maar ons kan hulle storie laat voortleef. Ons kan hulle storie by hulle self hoor. En dis 'n geleentheid wat ons nie moet laat verbygaan nie. Daarom is rekkie aande, hierdie storie aande wat die rekkies hou, so wonderlike geleentheid om die ouens self te kom ontmoet. Ek kan persoonlik getuig, dis die nederigste sout van die aarde mense. Dis regtig spesiale groepie mense. En hulle stories. Man, jy kan ure lank sit en luister vir dit wat hulle ervaar het, gesien het, gedoen het. Daarom wil ons julle uitnooi om hierdie Maart maand 28ste saam met ons rekkie aand toe te kom, om die stories te hoor, om die manne te ontmoet en om daai manier erkenning te gee, waardering te gee en dankie te kan sê vir hulle terwyl hulle nog hier is. En laat ons hulle stories hoor sodat ons hulle stories lank nadat hulle nie meer hier is nie, nog steeds kan vertel. Hierdie is stories wat ons moet oordra van geslag tot geslag. Hierdie is stories van die rekkies. Many men, many men. Nou goed, die 28ste Maart, as jy in of om Bloemfontein is, kom kuier saam met die manne. Dit is die rekkie aand wat gaan oor die 9 dae oorlog. Dis die laaste 9 dae van die Bosoorlog en hoe dit alles tot op 'n einde gekom het. En jy gaan presies hoor wat het daar gebeur. Kyk, die rekkies is nie bang om vir jou kaalvuis te vertel wat die waarheid was nie, want hulle was daar. Onder andere die storie van die rekkie Herman Karstens wat gesterf het in daai laaste tyd. Gaan hulle vertel en dan presies wat daar gebeur het en hoe die onttrekking plaasgevind het en hoe alles eintlik maar tot op 'n einde. So, 28 Maart, Vrydag aand, is daar by Tempi. As jy 'n kaartjie wil bespreek, kontak jy vir Tuis van Koller. Ek stuur vir hom 'n WhatsApp 082 562 1259 of 'n e-pos tuisvc@gmail.com. Tuis is 'n yster. Hy gaan vir jou presies al die inligting gee. Jy koop jou kaartjie by hom. Hy gaan vir jou presies die adres gee. Dit is in die Tempi Militêre Kompleks, daar by 1 SA Tank Regiment. Dit is fantasties hierdie aande. Julle moet dit bywoon. As jy naby Bloemfontein is daai tyd, kom kuier saam, kom ontmoet die ouens. Daar's iets te eet en te drink en kom geniet die aand saam met ons. Namens Boer Media wil ons weer eens vir al ons oud veterane sê dankie vir wat julle bereid was om op te offer. Dankie vir dit wat julle gedoen het. Dankie vir dit waardeur julle gegaan het. Dit maak nie saak nie. Hierdie is 'n rekkie aand en ons ondersteun die rekkies, maar ons ondersteun elke man en vrou wat in diens van ons mense gestaan het op een of ander stadium van hulle lewe. Al ons veterane, dankie vir wat julle gedoen het. En as jy jou dank wil betuig, as jy erkenning wil gee, as jy die storie wil hoor om dit eendag vir jou kinders oor te vertel oor hierdie groep mense, kom kuier die 28ste Maart saam met ons. Dit gaan 'n fees wees. Kontak vir Tuis en ons hoop ons sien julle daar. Pas julle self op, sit op by. Groetnis.